Goeiedag allemaal, welkom met die vanochtend weer hier bij ons oordenking van Albert en Lewens Centrum inskakel. Dit is so lekker om samen met jou die woord te deel. Ons lees hier in Samuel en je kan samen met mij lees hier in 1 Samuel 3 vers 11 waar Samuel die volgende beleef in sy lewe. Die Heere het toe vir Samuel gesê, ek gaan binnenkort iets in Israël doen wat elkeen wat dit hoor sy twee ore sal laat tuit. Iets baie moois hier so is dat Samuel gaan en ons het die vorige twee dae het ons bykie daarna gekyk hoe Samuel wacht op die Heere, gaan ontmoet die Heere, kry woorde van die Heere om te kan spreek. En hier is nou een gedeelte waar die Heere met my en jou praat. En as die Heere praat, is daar een reaksie. Die Heere se woorde kan nie dier een mens vastgevang word nie. Wanneer ek en jy begin om in die woord van die Heere in te delg, en ons begin hierdie soeke, hierdie hongerte, vir meer van God in ons leven, is daar iets wat loskom hier binnen in ons? Is daar iets wat die Heilige Gees vir my en vir jou kom openbaar? Wanneer God iets gesê het, gaan hy dit doen. Hy is nie een mens dat hy gaan lieg nie. Hy gaan nie vandag vir jou sê, ek gee een verhooging, en die einde van die maand, dan gaan hy een verhooging nie. As hy een belofte gemaakt het, sal mense weet, en het sal volbring word. Daar sal vrug op wees. En hier is Samuel, diensknecht van die Heere, en die Heere is bezig vir hom, sy oor is om het te laat tilt. Jy weet, die woord sê, as hy weerlig slaat, is dit die Heere se stem wat so bolder. Dit is iets om oor te nadink. Dit is iets in jou stilte tyd om op die Heere te wacht. Want ek en jy moet vandag vir onsself vra, wanneer laas het die Heere so in jou en my lewe gepraat? Laat my ore somme getild het oor dit wat hy gaan doen. Want as God een belofte gemaakt het oor hierdie siekte, oor hierdie werksomstandighede, oor hierdie huwelik, mense se woorde kan baie dinge sê, maar God se woorde dra krag. God se woorde dra autoriteit. Laat God se woorde vandag ook in jou lewe net weer jou aarde bietjie skud. En hoor hoe die Heere sê, ek is met jou my kind, jy hoef nie benauwd te wees nie. En met hierdie gedachte, kom ons bid saam. Heere, dankie dat ons so saam jou, wanneer jy vir ons goed openbaar, dinge wat in plek moet kom, dinge waar ons moet werk, is dit so openbaring om jy stem te hoor, en partykeer skud het ons wereld, maar vandag Heere, sê ons vir jy dankie, dat jy ons wereld skud, dankie dat jy in ons leven inspreek, en dat jy vir ons die regte woorde gee, om met ander mense te praat, want ons besef vandag Heere, ons is jy kinders, en ons hoef nie bang te wees, en angstig te wees nie, maar ons kan in autoriteit vorentoe beweeg, en ons sê vir jy dankie hiervoor, in Jesus naam. Amen, amen. Vrienden, gaan in die autoriteit en laat die wereld geskud word, die evangelie wat binnen jou en my leven uitkom. En dit wat die Heere met ons deel, skud baie keer ons leven. Maar een ding weet ons, hy is in beheer. As jy deur vandagse boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydrae.